Goeiedag, lieve vrienden. Baie dankie dat jy ingeskakel het by Harmonie Gemeente se Goeie Vrydag online diens. Dis Vrydag, dis 'n Goeie Vrydag. En daar is net soveel redes waarom hierdie Goeie Vrydag is. Die skuld wat myne was, is weggewas. Die prys wat myne en joune was, is betaal. En nou behoort ons aan hom. En die prys was duur. As jy in die Kaap bly of naby ons is in Bellville, ons het kruisstasies vanaf 9:00 tot 12:00 vanoggend by die hoërskool. So jy is enige tyd welkom. Dis ietsie wat de mens self in stilte en in gebed self deurstap en net 'n belewenis, 'n praktiese ervaring belewenis van Goeie Vrydag kan hê. So jy is baie hartlik welkom. En indien jy in die Kaap is, Sondagoggend opstandingsmôre 9:15 het ons 'n buitelugdiens op die paviljoen. Dis plan A. As dit plan B toe gaan met slegter weer, dan sal ons nie saal gaan. En almal is hartelijk welkom, en ek is so ekstra tikkie opgewonde oor Lisa Liversidge, wat vir ons die aanbidding saam met Gert in die span kom lei. So moet het nie misloop nie. Eerskomende Sondag, 9:15, by ons opstandingsdiens. Ek wil vandag met jou praat oor die onverwachte kruishout. En toe hulle uitgaan, kry hulle man van Sirene met die naam Simon, en om het hulle gedwing om sy kruis te dra. Matteus 27 vers 32. Ek wil ook vir die Engels lees. Hy sê, "And as they led him away, they seized one Simon of Cyrene, who was coming in from the country, and laid on him the cross and made him carry it behind Jesus," sê die 26ste vers. Een van die wonderlikste ervarings is wanneer die Here of die Heilige Gees jou sommer net so vinnig nader trek. Jou nodig het vir sy dienswerk. En dit het weer hierdie naweek met my gebeur. Ons is daar by British Airways, en terwyl ons tasse moet laat inweeg, sê Bongani vir my wat my tasse neem, en hy voel nie baie lekker nie, en is daar 'n moontlikheid dat ek vir hom kan bid. En daar by die tasse ingee, bid ek vir Bongani, en ervaar ek net die Here se teenwoordigheid wat hierdie man kom aanraak. Dit het net daar gebeur, weet ek het die Here hom aangeraak. Dis die soort van ding wat met enige mens op jou pad, vir ons as volgelinge van die Here, kan het sommer net gebeur. Jy is op pad ergens heen, maar iets laat jou in jou spore omdraai, of iets gryp jou in 'n ander rigting in. Amper soos die ou liedjie wat sê, my voete loop na Wellington, maar ek gaan Worcester toe. Maar dit is ook die verhaal van ons tekswoord vandag uit Matteus 27. 'N man is op pad stad toe, en hy eindig op Golgotha. Eindelijk het dit alles op 'n baie vreemde manier gebeur, en al wat werkelijk duidelik was, is dat hy nie daarna gesoek het nie. Hy was besig om net sy
gewone gang van sy oggend te gaan. Wat hy in die omgeving van Jerusalem gesoek het, dit weet ons nie. Dit was nie eers sy eie stad en sy eie mense nie. Hy was 'n reisiger uit Sirene, uit Noord-Afrika. En is duidelijk dat sy eie verblyf in Jerusalem net tydelik was. En terwyl hy die spesifieke oggend vanuit die veld op pad naar die stad toe was, ontmoet hy prosesie Romeinse soldaten by die poort. En hulle was allemaal op pad naar Golgotha, die plek van terechtstelling. En daar was drie manne, drie veroordeeldes, elkeen met 'n kruishout op sy skouers. En hy merk op dat die een as gevolg van sy verswakte toestand dit nie sal maak nie, want hy was bezig om te beswyk onder die swaar las. Maar wat Simon nie geweet het nie, dat die arme, struikelende man het nie een gewone terechtstelling kruishout gedra nie, maar volgens sy volksantieke wet was dit een vloekhout. Daar was niemand om die kruishout van sy skouers af te neem. Sy vroeë volgelinge staan sommer al ver weg, en geen Jood sou aan hierdie vloekhout raak nie, want hulle voorvaders se godsdienst verbied het. Maar so sien Simon hom al strompelend onder die zware balk van die kruishout, en toe gebeur die in aardigheid waar hy nooit voorsiening, of waarvoor hy nooit voorsiening gemaakt het nie. Misschien het hy gesien hoe die soldaten onder mekaar praat en so na sy kant toe kyk, en toe hy hom weer kon kry, het 'n paar sterk hande om onverwachts gegryp, en hy het waarschijnlijk geskrik en probeer losruk, maar hulle dwing hom en hy moet saamgaan. In sy rigting het drasties verander. Die kruishout word op sy skouers gesit, sonder keuse. En dan lees ons hoe dat hy agter Jesus se bloedspoor aangestap het, met die kruishout, hierdie vloekhout, so op sy skouers. So word hy 'n gedwonge volgeling van Jesus Christus. Nie 'n vrywillige nie, maar onder dwang. En so bevind Simon van Sirene hom in 'n situasie waar wat hy nooit voorsien het nie. Hy het waarskynlik ander planne gehad vir die dag. Hy het dit nooit oorweeg of beplan nie. Dit was nie sy keuse nie. Hy was verplig. En baie sal natuurlik sê die toeval was daardie dag teen hom. Miskien as hy vroeër gekom het of 'n bietjie later, was hy vry van dit wat nou met hom gebeur het. Miskien het hy selfs die vraag afgevra, waarom nou juist ek? Maar dis juist die sleutel wat ons teks van vandag net so 'n bietjie oopsluit. Hier is geen sprake van toeval of noodlot nie. Niemand het nog ooit die Here per toeval ontmoet nie. Wat hier gebeur het, is God se werk. God het so beskik. Het was 'n deel van die Here se raadsplan wat hier in uitvoering gekom het. Die Here het daardie oomblik iemand nodig gehad in sy diens, en hy gebruik ruwe soldate hande om iemand vir hom te gryp. Die weer van die Here is absoluut net wonderlik. Met sommige praat hy sag en met ander praat hy weer hard. Die Here Jesus het eenmal gesê, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloon en sy kruis opneem en my volg. Uit sy eie uit sou Simon waarskynlik nooit daaraan gedink het nie. En nog om homself te verloon, nog om sy kruis op te neem, of nog om Jesus te volg, in sulke omstandighede het hy nie belang gestel nie. Nie uit sy eie uit, nie nooit nie, waarskynlik nie. En daarom kom gryp God in. As hy dit nie gedoen het nie, sou Simon van Sirene dalk nooit die seun van God langs die lydingsweg leer ken het nie. En as die Here nie in jou en in my lewe ingegryp het nie, sou ons hom dalk nooit ontmoet het nie. Sy metode verskil so groot van mens tot mens. En so het Simon deel geword van die kruisdra prosesie, al die pad na Golgotha, op Goeie Vrydag, hierdie Goeie Vrydag. Jy kan jouself dalk voorstel hoe uiters ontevrede hy daarmee was, want hy is nou betrokke by 'n saak wat hom hoegenaamd nie aangaan nie. Wat hy nie begryp het nie, is dat die man wie se kruis hy help dra, onskuldig sou sterf, dat hy 'n kruis dra terwille van elke ander mens op aarde, en ook self vir hom, Simon van Sirene. Simon het nie besef dat hy as sondaar ook skuldig was aan die onreg langs hierdie lydingsweg, wat hy nou opstap, saam met Christus. 'N Mens moet nie die fout maak om te dink dat Jesus se lyding
nou verlig is nie. Toe Simon sy kruis help dra het, nie, het dit nie ewesklik ligter geword nie, dit het inteendeel swaarder geword, want hy is verder daardeur verneder. Almal moes sien dat hy nie sy eie kruis tot op die einde kon dra nie. En so gebruik die Here vir Simon van Sirene in sy diens, sodat die verlossing wat hy vir ons verwerf het, volkome kan wees. En so Simon saam op hierdie kruis weg, die Via Dolorosa, saam Christus op pad. Met 'n kruishout op sy onwillige skouers en toch met 'n verskil, want by Golgotha sou Simon die kruishout kon neersit. Daar was hy met eens vry, maar Jesus was aan die kruishout vasgespijker. En ook terwille van Simon. En nou kom die groot vraag, is ons werklik vry van 'n kruishout? Hoe moet ek het reg verstaan? Want ek weet die volle prys is vir my en jou skuld betaal, maar kom ons hoor wat sê Lukas 9 vers 23 en 24. En hy sê vir almal, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, sy kruis elke dag opneem en my volg, want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, hy sal dit red. Hierdie uitspraak is eintlik baie duidelik en laat geen ander opsies oop nie. Dit sê in duidelike taal wat 'n ware gelowige moet doen of wat van ons gevra word. As jy iemand in daardie dae met 'n kruishout sien strompel het, dan beteken dit in duidelike, verstaanbare taal en wat hulle kon sien, nog 'n lewe kom jy laas tot 'n einde. Die kruishout het sy sterfbed geword. Nou, deur die jare het mense die kruishout veralgemeen deur dit aan allerlei goed te koppel, soos elke huis het sy kruis en elke hart het sy smart. Of iemand sou sê, my ou man is maar my ou kruis, of daardie kind en daardie tiener is die kruis wat ek dra. Dis alles natuurlik verkeerd. Jou kruishout is 'n sterfbed van jouself. Nou is die preek nie meer so aangenaam nie. Van nou kom die vraag, hoe en wat moet gekruisig word. En die apostel Paulus is baie duidelik in Galasiërs 5 vers 24. Hy sê, die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. En Jesus sê, ons moet dit elke dag doen. Lukas 9 vers 23. Paulus sê in 1 Korintiërs 15 vers 31, ek sterf dag vir dag. Maar nou sê Jesus, voordat jy jou kruishout opneem, moet jy jou eers self verloon. Die Amplified sê, let him deny himself, disown himself, forget, lose sight of himself and his own interests, refuse and give up on himself, and take up his cross daily and follow me, conform wholly to my example in living and, if need be, in dying also. Sjoe, wat is verloning? Dit is 'n baie mooi voorbeeld. In die Bybel is Petrus, Jesus sê vir hom, voordat die haan kraai, sal jy my 3 maal verloon. Petrus het 3 maal gesê, ek ken hierdie man Jesus nie. Toe hulle hom weer vra sê, ek ken hierdie man Jesus nie. Ek ken hom nie. Hoor jy die verloning? Dis seker die moeilikste ding om 'n koninkrykskind te wees en vir jouself te sê, ek tel nou nie meer nie. Dis nie meer ek wat leef nie. Ek ken nie vir Jehu Herman Weig nie. Dis nie 'n maklike pad nie, dis nie 'n eenvoudige woord nie. Maar Paulus praat in Galasiërs 4 met die Galasiërs, en dan praat hy nie oor sonde nie, maar hy praat wel oor die verhouding van die natuurlike, die vlees, teenoor die geestelike. Die natuurlike, die vlees, kan slegs verander in 'n geestelike, as daar 'n offer plaasvind. Ek wil vir jou voorbeeld daarvan gee, die Ou Testament met Abraham se lewe. Hy moes eers vir Ismael opoffer, voordat hy vir Isak kon offer. Gaan lees dit gerus in Genesis 21. Maar luister veral dan na die sterk taalgebruik in Galasiërs 4 vers 30, want dit verwys na Genesis 21. Hy sê, maar wat sê die skrif? Nou verwys hy eintlik na Genesis 21 vers 10. Werp die seun en haar seun uit, want nooit mag die seun van die slavin saam met die seun van die vrye erf nie. Dis die hardste woorde ooit. Hy sê, get rid of them.
Romeine 12 vers 1 sê, stel julle liggame as 'n levende, heilige en aan God welgevallige offer. Dis jou redelike godsdienst. Nou, as ons nie die natuurlike, hierdie vlees, vir die geestelike opoffer nie, sal die vlees voortdurend die oorwinningslewe wat die Seun van God eindelijk vir ons wil gee, teewerk en selfs uittart. Drijf dit uit in die woestijn. Get rid of it. Luister wat sy opdrag gee die Here dan vir Abraham in Genesis 22 vers 2. Toe sê die Here, neem jou seun, jou enigste wat jy lief het, Isak, en ga na die land Moria en offer hom daar as 'n brandoffer. Sê nie dat Isak is God se volmaakte wil? Johannes sê die wêreld sal verbygaan in sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Maar die seer en die moeilike waarheid is, dit voel soms onmoontlik om van Ismael ontslae te raak, om die vlees te kruisig. Want hoe dikwels kom die versoekings nie ons pad langs nie, en dan sê ons maklik die woorde, ek het nou genoeg gehad, hierdie pad is te moeilik, ek kan nie, ek sien nie weer kans om vandag my kruis op te neem nie, genoeg is genoeg, ek kan nou net nie meer. En dan moet jy onthou, die Here net soos in Simon van Sirene se geval, sterk soldate hande gebring, wat jou soms ja, selfs so bietjie inwillig in jou onwilligheid, en dwing om onder die swaarbalk van die kruis in te buk. En soms is daar die sterk hande eenvoudig jou gewete. Romeine 8:17 sê, en as ons kinders is, dan is ons ook erfgename, erfgename van God en mede-erfgename van Christus. Nou, dis die wonderlike kredietkant van die gewete. Ons is begunstigdes. Maar dan gaan die skrifvers voort. Hy sê, as ons saam met hom ly, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Erfgename en verheerliking, maar tussenin is amper soos 'n toebroodjie. Is daar 'n klein woordjie met groot betekenis. Ly. My gewete dwing my onder die kruishout in. Terselfdertyd kweek dit in my gees 'n verantwoordelikheidsbewustheid. Maar daar's nog een, daardie dwangarms van die ernstige tyd waarin ons leef. Baie mense kan die groot uitdagings van hierdie tyd waarin ons leef net nie meer verdra nie. Almal, en ons is maar deel daarvan, ons soek na 'n makliker weg, 'n ander uitkoms, een wat baie min inspanning verg. En ek wil vir jou sê, elke keer wat online kerk gebeur en ons opneem en ons redigeer en ons goed by mekaar sit, dan wil my eie hart maar uitroep na 'n makliker manier, en toch het die woord, die evangelie, die boodskap van Christus, van gaan uit en maak disippels van alle mense, dat het dieselfde gebly, die opdrag het dieselfde gebly, ons almal se opdrag. Maar is dit nie so dat ons toch net 'n bietjie na 'n makliker weg of na iets makliker soek nou nie? Hebreërs 13 vers 12 en 13 sê, daarom het Jesus ook, om die volk deur sy eie bloed te heilig, buitekant die poort gelei. Laat ons dan uitgaan na hom toe, buitekant die laar, en sy smaad dra. Die kruisweg, liewe vriende, was nog nooit 'n populêre weg nie, want as ek die kruis hou dra, dan dra ek minagting en bespotting en vernedering. Maar wat dwing my om nog steeds maar so onder die kruishout in te klim? Dalk is dit my familie, my kinders, my kleinkinders se oë wat op my is. My mense, dalk is dit juist hulle wat naaste aan my is, wat my so onder die kruishout indwing. Want hulle geestelike welstand of geestelike versorging laat my skouers opnuut net weer inbuig onder die kruishout. Hoe swaar en hoe moeilik dit ook al mag wees. Want jy sien, hulle mag nie eendag sê, maar papa, mama of my man of my vrou het so goed begin, maar het nie volhard tot die einde toe nie. Die grootste stuk vreugde weer die afgelope of 'n paar dae gelede gesmaak, toe ek vir my enigste kleindogter, ek en Rita, vir Tessa kon gaan kuier met haar tweede verjaarsdag. En ek vra, waar bly liewe Jesus? En sy dadelik na haar hartjie toe gryp en sy sê, hier. Maar nog 'n ander kosbare oomblik. Ons sit in kuier saam met Tessa, sommer so onder 'n boom, en daar kom twee ander maatjies by, 'n 5-jarige meisietjie. En die meisietjie sê vir Tessa, jy het dieselfde broekie as ek aan, hulle het sulke mooi jeans aan, en
Dis toe baie oulik en sy kom staan voor ons. Sy is 5 jaar oud. En sy sê vir ons, ken ons die Here? Sy is 5 jaar oud. En ons sê ja. Sy sê, het julle geweet dat hy God is? Het julle geweet dat Jesus ook God is? En daar's nog iets awesome wat ek vir julle wil bysê. Het julle geweet dat hy selfs op die water kan loop? En dat ons vir ander mense van Jesus moet vertel. En elke aand as ek bed toe gaan, dan sê my mama vir my, kom ons praat met Jesus. Dit deel 'n 5-jarige dogtertjie met ons, terwyl ons onder 'n boom sit en kuier. Kan nie dink hoe hierdie ma se getuienis in hierdie dogtertjie se hart leef. Dalk is dit juist ons kinders, wat ons help om elke dag ons kruis op te neem en Jesus te volg. Hier is so mooi interessante stukkie wat ek nog met jou wil deel. Die kort verhaal van Simon van Sirene en sy bemoeienis met die onverwachte kruishout wat hom op hierdie dag so in sy pad gestop het. My laat wonder het of ek toch weer later van hom sou lees en tot my verbasing ja. Indirek is sy kruislewe voortgesit in sy kinders. As jy in Markus gaan lees, dan sê dat Simon die vader is van Alexander en van Rufus. En as Paulus aan die Romeine skryf, dan stuur hy sy groete aan Rufus en aan sy moeder. Nou hieruit kan ons aflei dat saam met alle ander skrifverklaarders, dat Simon en sy huis en sy seuns en sy vrou allemaal volgelinge van Christus geword het. Oor een man wat gesê het, ek sal die kruis opneem en Christus volg. My kinders, my mense, ek dink dit dwing my ook. Die Romeinse soldate keer vir Simon van Sirene voor, sê jammer, maar jy gaan nie Jerusalem toe vandag nie, vandag gaan jy Golgotha toe. Hier het hy nie sy keuse gehad nie, hy sê, kom, staan gebukkend hier, laat ons die kruishout op jou laai. En toch sou Simon sy nuwe pad om uiteindelik na Jerusalem toe lei. Want Johannes noem dit in Openbaring 21, die nuwe Jerusalem, die bestemming van elkeen wat die Seun van God by Golgotha leer ken het, die bestemming wat oor en oor sal vergoed vir elke kruis wat ons op aarde gedra het. Jy mag dalk anders oor jou kruis voel, as jy aan die geskiedenis van Simon dink. Geen groter voordeel kon Simon ooit getref het, as die kruis wat God op hom kom lê het, op hierdie goeie Vrydag. Nie net vir hom nie, maar vir sy hele huis. Nee, jy moet nooit dink dat die Here straf ons, of hy straf jou, wanneer hy 'n kruis op jou kom lê nie. Dis ook nie jou sondelas wat jy weer van vooraf betaal nie, want dis afgehandel, dis opbetaal, it's paid in full, dis die goeie nuus van Goeie Vrydag. Net eenmaal, het God iemand waarlik gestraf met 'n kruis op 'n vloekhout, en het was sy eie seun. Jesaja 53 vers 5 sê, die straf wat vir ons die vrede aanbring, was reeds op hom. Romeine 6 vers 6 sê, aangesien ons dit weet, dat ons ouwe mens saam gekruisig is, saam met hom gekruisig is. Galasiërs 2 vers 20 sê, ek is met Christus gekruisig. En ek leef nie meer nie, maar Christus leef nou in my. Dis Goeie Vrydag. As jy bereid om jou kruis op te neem en Christus te volg. Is jy bereid om te aanvaar dat dit die pad is wat ek moet stap, want saam met Christus wil ek die oorwinningslewe leef. Saam met Christus besef ek dat al my oortredinge is vergewe. Ek behoort aan hom. Dis 'n goeie Vrydag. Die prys is ten volle betaal. En nou in my lewenspad, op pad vorentoe, of dit COVID is, en of ek by die kerk kan wees, en nie daar wees, en of ek online na diens kyk, en of ek dit in my selgroepie, of waar ek het ook al beleef, of ek siek is of gesond is, of ek 'n las het om te dra, of ek my kruis opneem, die einde van hierdie pad is 'n oorwinningslewe, saam met Christus. En al is die pad moeilik, en al is jou kruis swaar, dra dit, want Christus sal vir jou die krag gee, hy sal jou lei, hy sal jou by die oorwinning uitbring, want daar is 'n ewigheid wat vir ons wag. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie goeie Vrydag. Dankie
vir die prys wat Christus vir ons betaal het, dat ons nou u eiendom is en dat niks ons kan skei van die liefde wat daar is vir ons in Christus Jesus. Vader, as ons moeg word langs die pad om ons kruis op te neem, elke dag in u te volg, kom gee vir ons krag. Kom bring hierdie dinge wat ons hande sterk maak en ons oplig om u te volg. Mag u verheerlik word. En hierdie goeie Vrydag is my gebed, Vader, in Jesus naam. Amen. A crown of thorns placed on his head. He knew that he would soon be dead. He said, "Did you forget me, Father? Did you?" Then laid him down to rest inside the tomb.